Volgende Lukas wat ons hanteer, hulle sê vir jou gegewe, is 'n kruk OA, so ons het 'n kruk OA wat in 'n konstante spoed om die punt O roteer. Ek heb hier eens toch soos ander toks gaan die regtig saak maak nie, ons vir een volledige omwenteling sal die Lukas presies dieselfde lyk. Die stang AB skarnier by die punte A en B. So A, daar's 'n stang AB, so die lengte van AB is vas, AO is vas, punt O is vas. Stang AB se lengte is vas en hy skarnier by die punt A en hy skarnier by die punt B. So beteken daar's 'n pen in wat die twee stange mekaar verbind sodat die stange op die einde van die dag soos 'n skêr kan oop en toe maak hys of so hy kan beweeg daar. En dan verder sê hulle en C is 'n punt wat vas is, soos 'n vaste punt op die stang AB. BD is ook 'n stang, BD is ook 'n stang wat om die punt D skarnier. So punt D is 'n vaste punt. So hy gaan om die punt D skarnier. So hy gaan nou basies dit kan doen. Soos wat die kruk OA roteer. Geteken die locus van die punt B en C vir een volledige omwenteling. Okay, nou wat ek gaan doen is ek wil eers daai punt is vas, daai punt is vas. Kan niks doen nie. Ons weet dat hierdie punt, daai punt en daai punt gaan beweeg. Maar ons weet punt A, dit is sy locus en dit is 'n semi-vaste posisie. Maar punt D het ons ook sy locus, ook 'n semi-vaste posisie, maar ons weet nie presies waar gaan hy begin en waar gaan hy eindig nie. Ons gaan net konstruksielyne trek want hulle weet nie. Punt D is vas, let wel, maar punt B gaan ons ergens daar op 'n boog gaan hy beweeg. Stem hulle saam? Dan sê, so punt B gaan ergens op hy boog wees. En in elk geval het hulle vir gevra om wanneer hulle nie vir of dit te vra nie, is nie die teken die locus van B en C. So in elk geval die locus van punt B teken. Nou dit is nou net waar die locus moontlik kan wees. Ons moet die spesifieke begin en eindpunt van die locus moet ons gaan teken. So ons gaan dit nou doen. So hoe hanteer ons dit nou? So weer eens wat, punt A, dit is die maklikste om sy volgende posisie vast te stel. So ons het punt A se punt 0. Daar is sy punt 0 en sy punt 12. Hoe kry ons sy punt 1? Ja, ons gaan omvat die sirkel en ons gaan dit in 12 gelyke dele verdeel. Verdeel dit in 12 gelyke dele, dan kry ons 12 verskillende posisies vir die punt A. So 0 tot 12 is daar. 0 of O 0 tot 12 is daar. D 0 tot 12 is daar. A 0 is daar. A 1 is, kom ons sê, gaan klokswys om. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ja, van terug by 12. Okay. Wat weet ons is vas? A, dan die volgende punt wat ons moet vaststel is hierdie punt B. Punt B is semi vas daar. Ons weet van A na B toe, die lengte is vas. So wat ek vat my passer. Ek stel my passer op die lengte van A na B toe. Daar is hy. Ek het my lengte van A na B toe. En ons kan sê, waar gaan B1 wees? Nou hier weer eens, as jy meer as een passer het, sal dit lekker wees. Ok, so daar het ons punt 1. En ons het B2. Ons gaan gewoon nie allemaal dit op een slag nie. En ons het B2. En ons het B3. En B4. En B5. En B6. Nou hier gaan julle sien, daar begin hy weer terug beweeg aan die kant toe. Daar is B6. Ek gaan net tot hierso. So dit was 3, daar was 4, daar was 5 en toe draai hy terug. Toe gaan hy hierdie kant toe, daar is punt B6. Ok, en dan net so gaan ons nou 7, 8 weer terug op die kurwe kry. Ek gaan net tot daai doen. Nou gaan ek deur hierdie B1. B1 is mos verbind met A1. Toe vat ek B1 en ek verbind hom met A1 en trek 'n lyn. B2 is verbind met A2 en trek 'n lyn. Onthou, daar's 'n stang, nie? So dit is vas. B3, A3. Daar is my stang, AB, en dan na 4 toe, en dan na 5 toe, wat sê, en wat ek nou kan doen,
Nou vat ek my, ek vat ons my ander passertjie van B af na C toe. Ek stel my passer op hy lente van B1 op die lijn A1, C1. Waar kry ek my punt? 1. Waar is my C0? Waar is C1? C2, C3, C4, C5. Twee, drie, vier, vijf. En net so gaan ek dan nou doen. 6, 7, 8 tot by 12. Ek gaan hierse pos, en ek gaan dit vaststel, gaan die locus lichtjes intrek, want hy 3 punte op 'n slag na mekaar toe, en dan gaan ek weer aan, en ek bespreek as gevolg, hoe lyk die oplossing. Dis hy. En dit is dan hoe my locus lyk van die punt C, en dan van die punt B, is waar hy begin, dis waar hy eindig. So punt B gaat die hele tyd tussen daai beweeg, op daai baan, en punt C gaan om daai baan beweeg. Punt A op daai baan, punt D bly vas, en punt 0 bly vas. Dis hy, sterkte.